Beheerstrukture en operasionele risikobestuur bied die raamwerk vir die toesig oor risikoverwante aktiwiteite binne 'n organisasie. Hierdie strukture verseker dat risiko behoorlik bestuur, beheer en gerapporteer word. Die bestuurstruktuur sluit tipies 'n risikobestuurskomitee of raad in. Dit behels duidelik gedefinieerde rolle en verantwoordelikhede vir risikobestuur op alle vlakke. Sleutelkomponente sluit in risiko-identifikasie, assessering, versagting en rapportering. Operasionele risikobestuur word dikwels in lyn gebring met interne audit en nakomingsfunksies. Risikobestuursbeleide, prosedures en standaarde lei besluitneming en aksies. Doeltreffende bestuurstrukture maak toesig en verantwoordbaarheid in risikobestuurspraktyke moontlik. 'n Robuuste beheerstruktuur is noodsaaklik om effektiewe operasionele risikobestuur te verseker. Dit lê die grondslag vir die aanspreek van risiko's op 'n sistematiese en beheerde wyse.